drome te interpreteer. Nee, ek wil come on. Jy weet, how to interpret dreams, my vrou, ons kry dit verkeerd. Nee, jy weet, dit is die sondagskoolonderwyser wat die dag, die kind kom by die huis en sy sê, Mommy, we were taught how God made us, people. And the mom said, yes, what did they teach you? They said, well, God came to earth, God was here, and he took some mud. And then he took the mud and he made the man, Dad. And then what he did was he took Dad's brains and he made Mom. Nou ja, dis een version. Die ander version is dat jou vrou is uit jou ribbebeen uitgehaal. Nie uit jou kop uit, om op gesit te word of om op te trap nie, ook net jou voete uit om oor te loop nie, maar langs jou as 'n gelyke, to be loved, and to be held, and to be nurtured, and to honor, and to uphold, and to pray into her. Op 'n aand soos vandag, of soos 'n dag soos vandag, dan wil die Here gewoonlik 3 dinge doen, né? Hy wil jou herinner aan dinge wat jy vergeet het. Dis wat hy wil doen. Nommer 2 is, hy wil dit wat jy reeds weet, wil hy amplify en implementeer. He wants you to move over into some sort of action, obedience, whatever. As die wonderlike verhaal van hierdie skatryk ou wat in Las Vegas was. Wie was al in Las Vegas? Ek was al in Vegas. Hierne is 'n crazy plek daai. Skatryk ou in Las Vegas, biljoenêr. En hy het elke Sondag het hy hierdie braai, jy weet. Maar hy het hierdie verskriklike groot swembad, massive swembad, en swembad vol krokodille. En almal weet in Las Vegas dat hy het 'n deal. As 'n ou daai kant in die swembad inspring en kan reg deur swem en aan die ander kant lewendig uitkom, gee hy $1 miljoen, né? Maar niemand het dit nog ooit gedoen nie. Niemand. Een en die een Sondag daar braai hulle, zip, jene my ma, daar's 'n ou in die swembad in. Flip het maar, hy spartel en hy swem, en een is op my krokodille, en dan gaat hy, een en hy swem deur, en hy's daar, en hy goed, hap, jene en my ma, daar's hy aan die kant uit, boom! Yes, en hy kan het nie glo nie, hy roep op my, sê, oh my word, you're the first guy that's ever done this. Ever! What is your bank account? Let me pay you your $1 million. I say, I don't care about my bank account. I want to know who pushed me in. Jy weet? Hoe weet jy nou gedoen het? Nou ja. You're gonna have a nudge tonight van die Heilige Gees. Daai ding wat jy voel van, dis die Here. Dis die Here wat jou druk en uit jou comfort zone uit wil druk. Because he believes in you. En dan nommer 3 wat hy wil doen is dat hy wil iets aan jou openbaar vanaand. As jy nie die Here ken nie, hy wil homself aan jou openbaar. Dalk ken jy die Here baie goed en hy wil iets vars aan jou openbaar. Dalk is jy 'n ou wat gered is, jy het jou hart vir die Here gegee, but God and Jesus is not Lord of all. Want jy kan gered wees en jy gaan hemel toe gaan. I mean, dis een ding. I mean, when you say blood of the Lamb, it's covered you, jy's gered. You're going to go to heaven. That doesn't mean God and Jesus is Lord of all, hierso nie. Het beteken, jy gaan nie hier alles kry wat God vir jou beloof het nie. Because there is a promised land. Daar is 'n beloofde land vir jou hier en in die hiernamaals. Okay? En so miskien is jy daar en ek gaan later aan die einde, as ek nou klaar gepraat het, gaan ek vra, jy is wat wil opstaan en hulle harte vir die Here kom gee, of weer 'n recommitment maak, of sê, Here, you're not Lord here, you're not Lord over my finances, you're not Lord over my sex life, you're not Lord over my habits, you're not Lord, Father, I need you to be Lord. Ek gaan vir jy sê, want ek wil julle nie surprise nie, en die rede hoekom ek dit wil doen is, want as jy nie hier gaan staan nie, gaan jy verseker jy daar buite staan. Beloof jy. As jy nie hier gaan staan, dis die mense wat you're gonna get up here and say, I'm gonna make a recommitment to Jesus. Jesus, my Father, Lord Almighty, I need help. As jy dit nie hier kan doen nie, jy gaan dit nie waar buitekant kan doen, you're not gonna be able to stand. And we honor you. Ek eer jou, want ek moes ook so opgestaan het. Dalk wil die Here 'n limiting belief breek. Wat is 'n limiting belief?
ek's oud, ek het nie geskoold nie, ek is 'n wit vel, bly in Suid-Afrika, daar's nie hoop nie, ag my vrou is so of so, ek het nie education nie, ek het nie, al hierdie verskonings wat ons gebruik, ons het al hierdie verskonings, dis Eskom se skuld, dit is daai se skuld, dis daai se skuld, dis kom ek nie werk het nie, al hierdie blame, blame alles rondom jou, nee, God wants to change that, hy wil vir jou 'n ander perspektief gee, dis soos daai man wat met die kruiwa, hy werk in 'n fabriek en hy kom met 'n kruiwa uit die fabriek uit, daar's die sekuriteitsman met die boom wat hy daar opgaan, en in die kruiwa het hierdie man so boksie saagsels. Hy stap uit en die sekurititeitsman sê, wow, wat het jy daar in daai boksie? Hy sê, dis saagsels meneer. Hy sê, wat het jy met saagsels? Hy sê, nee meneer, ek het dit nodig by die huis, daar waar ek werk in die workshop, hulle gooi die saagsels weg en ek wil dit hê. Hy sê, laat ek sien in daai boksie. En die man krap so in die boksie, hy sê, wragtig, net saagsels. Hy sê, okay, gaan weer. Volgende dag, hier kom hy maar weer, met die kruiwa. Daar is die boksie saagsels. Hy sê, wat is dit? Hy sê, dis saagsels meneer, sal soos gister. Hy sê, laat ek sien. Maak ook wragtig net saagsels. Jene, jy gaan uit deur. Derde dag, hier kom hy maar met die kruiwa, weer 'n klein boksie met saagsels. Hy sê, wag, stop 'n bietjie. Wat het jy daar binne? Hy sê, meneer, dis saagsels. Dit soos gister en eergister. Dis saagsels. So gaan dit aan, 4de dag, 5de dag, 6de dag, 7de dag. Ene maar hierdie sekuriteitsman, hy raak so. Hy sê, hy weet iets is nie lekker nie. Hy sê vir die man, daai 7de dag, hy kom aan, hy sê, wag, hy sê, luister gou, ek weet, jy steel iets, ek weet dit nie wat nie. So ek beloof jou, nee, ek gaan met jou 'n deal aangaan. As jy vir my sê wat jy steel, nee, beloof ek jou, ek gaan jou nie aankla nie. Ek beloof jou. Die man kyk hom so aan, hy sê, regtig meneer? Hy sê, ja, hy sê, meneer, ek steel kruiwaars. Nee, ek steel kruiwaars. So, die Here wil jou perspektief verander, wat ons nodig het. We need it. Jy weet, Suid-Afrika is die derde mees negatiefste land in die wêreld. Naas Brazil en dan Venezuela, ons is die derde negatiefste land in die wêreld. Hulle sê ons ly aan die donut probleem. Weet julle wat die donut probleem is? Die donut probleem is, jy kyk na die donut en al waar jy praat is die gat. Die donut probleem. Dis 'n perspektief ding. Luister bietjie as mense so praat en alles. Negativity. Dit moet verander. Because it's death that you speak over yourself. Dit is dood. En dit is wat die Here wil verander. So, ek wil julle gou 'n vraag vra vandag hier. Nee. En ek gaan genuine. Ja, kyk, jy gaan sekere mense weet jy so. My hart hierso is dat die godsdienstige gees breek. Daai religious spirit, daai ding wat ons in groot gemaak is van jy moet dit en jy moet dat en jy moet dit en dis hoe Christus werk en as jy nie dit doen nie, dan is dit skuldgevoel en jene, dis net straf en jy moet net bid vir genade. Wie wil so paai? Ek wil nie so paai nie, glad. So ek bid, jene dat die Here daai shift vir jou kan inbring. So ek wil gou jou 'n vraag vra. Kan jy 'n pad stap met die Here as jy porn kyk? Nee. Kan jy 'n pad stap met die Here as jy lekker spliff rook elke dag, lekker dik zaab, lekker dik joint? Wat is 'n zaab, ja. Kan jy 'n pad stap met die Here as jy weet nie, as jy 'n dodgy deal gedoen het, whatever? Nou hier is my antwoord vir jou, want ek het 'n paar mense gegaan, ja, nee, dit, dat, hier is my antwoord vir jou. So, klein seentjie kom by die pastoor, hy sê vir die pastoor, moet ek hierdie dag asol? Moet ek hom nou laat gaan, as ek nou pad met die Here stap? Moet ek hom nou neersit, nou, voordat ek nou na Jesus toe gaan? Pastoor sê, nee my seun. Hy sê, wat? Hy sê, nee. Hy sê, met ander woorde, ek moet nie nou hierdie ding, voordat ek nou by die Here aankom, voordat ek nou by Jesus aankom, so ek moet nie nou die ding, hier is hy, moet nie nou neergooi voordat ek na die Here toe gaan nie. Pastoor sê, nee, glad nie. Pastoor sê, kan ek jou 'n vraag vra? Siekie sê, ja, hy sê, as jy in die stort klim, was jy eers jouself skoon voor jy in die stort klim, of klim jy net in die stort? Hy sê, nee, klim net in die stort. Hy sê nou maar presies. Vat Jesus, begin met hom. Hoekom? Want hy wil. Jy kan met hom begin. En saam, soos wat julle die pad stap, sal hy stadig maar seker die conviction bring van, hierdie is miskien nie 'n goeie idee nie, ek moet hierdie los, okay, ek verstaan dit, saam. Maar wat die vyand doen en hoe ons groot gemaak is, nee, dis alles sonde. Alles. Jy kan glad nie, mag jy eens aan die kerk toe kom, kaalvoet nie, moet perfek aangetrek wees, alles en so heilig soos kan kom. Jy weet, jy moet eers al jou goed los, jy moet dit los. En dan wat die vyand doen is,
Hy gebruik guilt om jou weg te hou van die Here af. Dis wat hy doen. He uses guilt. Jesus never ever uses guilt. Ever. He motivates with grace, not guilt. Dis wie ons Papa is. Dis wie die Here is. Saam met die Here. Want jy gaan dit op jou eie kan los nie, my vriend. Waar was jy nou regtig rock bottom slat en ek bedoel, die mense hier so sit, wat weet ons nou man? Mense hier so wat sit hier vandag wat ek, kyk, ek is die grootste, wat is die kans dat die Here nou, wat moet ek gaan doen met die Here? Weet jy, daar's net een plek in die Bybel, waar die Vader hardloop. Net een plek. Weet julle waar? Die verlore seun. Net een plek. Daai ou kom maar aan, daai prodigal son, hy is die slegste van die slegste. Die Vader kom aangehardloop na hom toe, maar hy hardloop. Voordat hy ou iets kan sê, voordat hy nog kan sê, ek is jammer dad, soen die Vader op. Dis ook my van my vriende pelle soen groet. Ek het nou nog nie hulle dra hulle wange vir my. Ek sê nee, dis goed, ek wil nie jy moet foto's uitkom, want dink hulle by my team en almal soen mekaar nie, dan dink hulle, jene, wat kan hier aan? Jy weet? Hy soen daai kind. Hy geef hom dadelik, hy geef hom 'n ring, dadelik, net dan. Wat sy autoriteit herstel. Authority is what? As a son of the Almighty King. Almighty King. Hy geef hom sandale wat dadelik sy nuwe plek, status. Jy weet, hy's nie meer 'n slaaf nie, hy's 'n vry man. En hy geef hom 'n robe wat sy righteousness, sy geregtigheid in right standing, dadelik, net daar bevestig. En wat hy doen is, hy gaan slag 'n lam en 'n lepaard. That's the dad, that's the king I serve. Want toe ek groot gemaak is, dit is nie hoe dit was nie. Nou wil ek julle gou 'n volgende vraag vra. What do you think? Ek wil nie die woord verantwoordelikheid gebruik, maar wat dink jy is jou eerste roeping teenoor die Here? What do you think is your first ministry? Let's call it that. What do you think is your first ministry towards God? It's not to be obedient. It's not. It's not to love Him. It's not. It's not to do good works. It's not. Your first ministry towards God is to allow God to love you. Jy moet God toelaat om jou lief te hê. Hoekom? Want hy was eerste Papa. Jy was eerste seun. God is first dad. Then he's king, redeemer, judge. But he's first dad. Jy kan mos net dink jou kinders. Jou kind kan doen net wat hy wil. Of wat nie. Jy gaan nog steeds lief bly vir hom. Hier's hulle meisie, my klein dogtertjie. Man, ek gee hom. I love her. My liefde is unconditional. My love towards her is unconditional. God se blessings. Nou daar is iets anders. That's conditional. Why? Because the promises of God, that's on God. Daar's oor die 7000 beloftes in die Bybel. Oor die 7000 beloftes in die Bybel. That's on God, and God will honor every single one. But the principles is on us. Die beginsels. That's on us. That's on me and you. There's principles in the Bible. Goed so sowing and reaping. Sowing and reaping. It's a spiritual principle. What you sow, you will reap. And you can choose whether you want to honor that or not. Okay? Dit vat nie God se liefde vir jou weg. God se liefde is unconditional. Jy weet, ek het 'n versie so kry. He loves us for what we are worth, not for what we deserve. Nou ons hanteer mense volgens wat hulle verdien. Daai het my ingedoen, daai het my ingedoen, jou ma. Ek sny jou af, boop, dan. I treat you what you deserve. Die Here is nie so nie. God doesn't treat you what you deserve because we all deserve death. Almal van ons, elke liewe een van jou. As jy gebore word, is jy in die doderyk ingebore. Yes, God het genade met 'n kind as hy groter word en hy kan nog nie besluite maak nie. I believe he'll be saved. Maar eventually there comes a choice. Dan kom 'n keuse wat jy moet maak. En wat jou we have to pay for something. Baie mense sê ja, maar hy's so goeie ou, regtig?
Het jy ooit gelieg in jou lewe? Ja. Jy ooit iets gesteel in jou lewe? Ja. Jy ooit met 'n vrou geslaap voordat jy getroud? Ja. Jy ooit wat geneig? Ja. Okay, maar hy's 'n goeie mens, nee? Ja. Okay. So hy's 'n leenaar en 'n bedrieger en dit. There's no such thing. En God se oë is 'n goeie mens nie. Wil jy moet dit weet? God says your good works is like filthy rags, I spit it out. Jou goeie werke. Daar is nie soos 'n goeie mens nie. God came through Jesus and he made a way. Nou wat gebeur het op daai kruis is, man, ek sit